Goeiedag liewe vriende en welkom by hierdie reeks Pinksteropnames wat ek en my broers van die NG Noord-Vrystaat Ring vir julle gaan bring hierdie week. Dit wat ons met julle deel kom uit ons harte uit en ons hoop dit sal jou siel verkoop in Christus Jesus. Genade en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle bemiddeling van die Heilige Gees. Ek gaan vandag so 'n bietjie met jou gesels oor hoekom God die Heilige Gees gestuur het. En ek hoop in dit wat ek met jou deel, die Here met jou hart sal praat. Kom ons bid net vir 'n oomblik saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ek en my vriende vir 'n oomblik die geleentheid het om te kan stil word voor U woord. Maak ons harte en ons gedagtes oop vir dit wat U vir ons wil leer. En gee Here, dat dit wat ons leer, ons dit in ons lewens sal toepas met die hulp van die Heilige Gees. Amen. Ek wil vir jou 'n stukkie voorlees uit Johannes 14 vanaf vers 15 tot 17. En miskien het jy jou Bybel by jou en dan kan jy saam met my daar oopmaak. Johannes 14 vanaf verse 15 tot 17. Jesus het gesê, as julle my liefhet, sal julle my opdragte uitvoer. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. Naamlik die Heilige Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Tot sover ons skriflesing vandag. My vrou het my vertel dat baie jare gelede sy saam met 'n Hindoe vroutjie gewerk het. En die Hindoe het vir haar gesê, maar as Hindoes glo hulle ook in Christus en hulle vier ook Paasfees en Kerstyd ter herinneringe van Christus. So wat is nou die verskil tussen wat die Hindoes oor Jesus glo en wat die Christene oor Jesus glo? En my vrou het haar geantwoord, ons Christene het die Heilige Gees, daarom is Jesus altyd by ons. En dit is die groot verskil tussen om saam met Christus te leef deur die Gees en sommer net bloot van Jesus te weet. Pinkster is 'n wonderlike tyd op ons Christelike kalender, is 'n tyd wat die Here vier in elkeen van ons harte kom aansteek. En ons kom nooi om saam met Jesus in hierdie wêreld te leef, tot eer van sy naam en tot die uitbreiding van sy koninkryk. Maar ten spyte van hierdie goeie nuus dat die Heilige Gees uitgestort is en by ons is, worstel ons nog steeds dikwels met soveel probleme wat ons laat wonder oor hoekom dit so sleg gaan met ons. En dan wil ons dikwels vra, maar hoekom Here? Hoekom kry ek dan so swaar, al is die Heilige Gees by my? Vriende, dit is iets waarteen niemand van ons immuun is nie. Predikante en lidmate, almal van ons gaan op een of ander tyd gebuk, onder swaar kry, verliese en die pyn van hierdie wêreld. Ons leef tans in 'n post-COVID wêreld, 'n wêreld wat ons gehoop het beter sou wees na COVID, dat mense meer deernis met mekaar sou hê. Maar ons sien die teenoorgestelde. Mense is selfsugtig, mense is gierig. Oral waar ek met mense praat, sê hulle vir my, dit voel asof die plekke vir wie hulle werk, absoluut elke greintjie energie en tyd uit hulle uittap. Dit is asof daar net geen einde is aan hoeveel gedoen moet word en hoe vinnig dit gedoen moet word nie. Dit plaas ongelooflik druk op ons. En ons almal het tydens COVID geweldige verliese gely. Ons het geliefdes aan die dood afgestaan. Ons lewens het verander. Party mense het hulle werk verloor. Inkomste is verminder. En die wêreld wat COVID vir ons agtergelaat het, is 'n wêreld van werkloosheid en haweloosheid en armoede. En afgesien daarvan leef ons in 'n wêreld wat so behep is met oorlog,
Soveel leiers, politieke leiers wat reg wil wees en wat in beheer wil wees. En dit veroorsaak geweldige konflik. En almal in die wêreld ly as gevolg daarvan. Ons sit met geweldige ekonomiese druk, met hoë brandstofpryse, met stygende voedselpryse en ons voel dit elke dag aan ons sak. Hoe die sekuriteit wat ons beursies vir ons bied, besig is om weg te kwyn. Dit is genoeg rede vir enige iemand om hopeloos te raak. Maar tog vier ons Pinkster, die tyd wat die Here gekom het, sy gees oor ons as die kerk uitgestort het, en ook in elkeen van ons se lewe en hart. En God nooi ons om te leef met die vreugde van Jesus Christus as ons Here. Want geen probleme, niks wat die ou wêreld in ons rigting kan gooi, of waardeur ons kan gaan, kan die vuur van Pinkster verdoof of verdof nie. Jesus het in hierdie teksgedeelte wat ons gelees het, juis gesê, ek gaan die Vader vra om 'n ander voorspraak vir julle te stuur. Hierdie ander voorspraak, die Griekse woord is parakletos, wat beteken 'n helper of 'n vertrooster. In Jesus se tyd was 'n parakletos iemand wat bevoeg was om sekere moeilike situasies in die lewe te hanteer, en dan het hulle vir jou hulp aangebied. Ons kan vandag dink aan iemand soos byvoorbeeld 'n dokter. Wanneer jy dokter toe gaan as jy siek is, dan gaan sien jy 'n parakletos. Wanneer jy bemoeid is en moeg is en jy kom sien jou dominee en jy praat oor jou probleme, op daardie oomblik is die dominee jou parakletos. Wanneer jy 'n vriend vra om jou te kom help om jou motor te herstel, as daar iets verkeerd is en jy weet nie wat om te doen nie, op daardie oomblik is daardie vriend vir jou 'n parakletos. Jesus sê dan juis, hy gaan die Vader vra om vir ons 'n parakletos, 'n helper te stuur. En dit is wat die Heilige Gees doen, en dis wie hy is. Hy's hier om ons te help. En dis 'n wonderlike gedagte. Hy help ons in ons verhouding met God. Hy help ons om die woord te verstaan. Hy leer ons bid. En hy help ons as gelowiges om saam te leef in vrede, eenheid en harmonie. En hy help ons persoonlik om 'n verhouding van liefde en vertroue met Christus te bou. Deur diep in ons harte te werk op 'n wonderlike manier en ons in staat te stel om 'n pad saam met Jesus te stap. Johannes Calvin het gesê, die Heilige Gees en sy werking kan op twee maniere beskryf word. Heel eerstens sê hy, die Heilige Gees is die fons vitae, die fontein van die lewe of die bron van die lewe. Ons dink daaraan dat God deur sy skepping aan almal sy grootheid en sy almag openbaar. Die lewe, die uitbundige lewe wat ons om ons sien, herinner ons aan God. Die lewe wat in ons is, herinner ons ook aan God, sy bestaan en sy teenwoordigheid in ons lewe. Die Heilige Gees het aan Jesus die lewe geskenk, deurdat hy Jesus verwek het in die maagd Maria, en Jesus gebore is in Bethlehem. So het hy aan Jesus lewe geskenk. Maar toe Jesus dood is aan die kruis en begrawe is, het die Heilige Gees Jesus ook laat opstaan uit die dood. So hy het hom opgewek uit die dood uit. En op daardie manier kom die Heilige Gees ook, en hy help ons om wedergebore te wees. Ons siele word deur hom wedergebore. Soos Johannes van Nikodemus gesê het in Johannes hoofstuk 3. Ek sê Johannes, Jesus van Nikodemus gesê het in Johannes hoofstuk 3. Jy moet wedergebore word, want daardie wedergeboorte spruit uit geesgeborenheid, nie geborenheid uit die vlees nie. En dan Jesus het geleef, gesterf en opgestaan uit die dood, en die Heilige Gees help ons om daaraan deel te hê. Dit word deel van wie ons is, deur ons geloof in Jesus, die Heilige Gees vir ons
vry maak. Ons beleef verlossing, ons beleef nuwe lewe in Christus deur die Heilige Gees. So die koms van die Heilige Gees is absoluut van kardinale belang vir ons geestelike ontwaking, maar ook ons geestelike behoud en ons groei in Jesus Christus en ons verhouding met God. Wel, dit beteken nie dat die lewe nie gaan swaar wees nie, dit beteken nie dat ons by tye moeilikheid gaan hê of groot uitdagings moet deurwerk nie. Lewe was nog nooit maklik vir enige iemand nie, ook nie eers vir die disippels, die volgelinge van Jesus nie. Hulle is vervolg, van hulle is doodgemaak. Hulle het ook hulle werk verloor. Hulle is deur ekonomiese moeilike tye, nie geld gehad nie, groot armoede, vlugtelinge gewees. Maar deur al die eeue heen weet ons, die Heilige Gees was nog altyd met sy kerk gewees. Soos my vrou vir die Hindu gesê het, ons kan leef met hierdie wonderlike vrede, want die Heilige Gees is in ons het die Heilige Gees, en daarom kan ons weet, Jesus is altyd by ons. Hoekom het die Here dan die Heilige Gees gestuur om daardie vraag te antwoord vandag? Kom die woorde na ons toe, sodat Jesus vir altyd by ons kan wees, ongeag ons omstandighede. Kom ons bid saam. Here, ons bid vandag vir almal wat swaar kry, almal wat siek is, almal wat vra vir genesing en gesondheid. Ons bid vir almal, Here, wat sukkel met kroniese siekte, dalk selfs terminale siekte. Ons bid vir hulle wie finansiëel swaar kry, arme mense, haweloses, werkloses. Ons bid vir hulle, Here, wat ongelukkig is, hulle wat ly aan depressie, hulle vir wie die lewe swaar en moeilik geword het, hulle wat leef met gebroke verhoudings en gebroke harte. Ons bid, Here, ook vir almal wat 'n honger en 'n dors het, na U, na Jesus en sy koninkryk. Mag U in die groot genade opnuut hierdie week en op Pinksterdag U Heilige Gees oor ons uitstort, sodat ons opnuut weer die vuur van geloof, van geloofsekerheid binne in ons mag dra. Amen. My liewe vriend, dit is tyd vir my om jou te groet. Mag die Here jou seën in alles wat jy doen. Seën en vrede.